Dis 'n wonderlike reis maar op ons nou vandag vertrek. Ehm um, dis vir my die aangrypendste waarheid dat 'n reëse klomp gemeentes met derduisende mense saam deel is van hierdie pad wat jy nou loop en uiteindelik weet ons nie waar die bestemming gaan wees nie. Ons weet nie waar ons gaan uitkom nie. Een ding weet ons en dit is dat God ons wil verander in hierdie reis waarmee ons besig is. God wil ons harte, ons gesindhede verander. Hy wil ons manier van dink verander. Hy wil ons help om al meer soos Jesus te word. Wat 'n wonderlike voorreg. En welkom op die reis. Geniet dit. Dit gaan iets baie spesiaals en besonders wees. Vandag is ons by die eerste onderwerp. Die eerste onderwerp is ehm um, die eerste, amper wil ek sê, ongemaklike waarheid wat waarmee Jesus ons konfronteer wanneer hy sê geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is want dan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Matteus 5 vers 3. Geseënd is die armes van gees, sê die Griek, sommer eenvoudig en op die man af. Watter sleutel vir lewe sit daar in hierdie waarheid opgesluit. Wanneer 'n kind gebore word en begin groot word en so om en by 2 jaar oud word, dan begin die woordjie self mos na vore kom. Ek wil self eet, ek wil self my tande borsel, ek wil self aantrek, ek wil self my skoener en vasmaak ek wil self my koppies of my glas hanteer en ons weet mos die onbeholpe pogings van 'n kind wat so selfstandig probeer wees partykeer met skade partykeer met selfseer maak partykeer met sommer maar net onbeholpenheid wat daarmee gepaard gaan maar ons hou daarvan dis deel van ons opvoeding ons probeer om 'n kind selfstandig te maak ons beloon selfstandigheid in 'n kind dis vir ons lekker om te sien as 'n kind begin om selfstandig op te tree totdat dit as dit te ver gaan 'n monster word. Want ons almal ken mense. Mense wat so selfstandig en so sterk in hulle self is dat hulle na geen raad luister nie. Hulle is so eiewillig, swartkoppig. So hulle wil nie hulp ontvang van iemand nie. Hulle wil nie na raad luister nie. Ons ken sulke mense wat wat uh ehm uh, wat so in hulle self in, in hulle selfse vasgevang is dat hulle nie omgee wat rondom hulle gebeur nie. Hulle is so gevoelloos vir ander mense se emosies en watter optrede hulle optrede aan ander mense doen. Ons weet van mense wat so selfstandig is dat hulle nie hulp soek wanneer hulle seer kry nie. Dat hulle net eenvoudig die uitdrukking het, "Cowboys don't cry." En as hulle dit eers gesê het, kyk, dan ploeter hulle voort in die modder van hulle eie seer en pyn en skuld waarmee hulle worstel. En dan kom Jesus en so eenvoudig, so helder, so duidelik sê hy: Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Geseend is die wat weet dat hulle God nodig het, sê die Nuwe Lewende Vertaling. Geseend is die armes van gees. Die mense wat weet ek kan nie alleen nie. Ek het God nodig en ek het medemense om my nodig. Natuurlik, gaan dit nie oor 'n pappert wat net eenvoudig altyd in ander mense se oë kyk en hoop dat sy hulp van hulle af sal kom nie. Dit gaan nie oor 'n bedelaar wat net heeltyd sy hand uitsteek en sê, "Help my, help my asseblief nie. Dan bly jy 'n babetjie wat net kan sygenuil en dis al wat jy kan doen. Nee, nee, nee. Dit gaan oor mense wat die wonderlike waarheid ontdek het. Ek kan nie sonder God. Ek kan nie sonder God lewe nie. Ek kan nie sonder God bestaan nie. Ek is totaal absoluut afhanklik van die Here. Ek waag dit nie 'n tree sonder die Here nie. My hele bestaan is van Hom afhanklik. Hy is die een oor wie dit gaan. My hele verlossing is absolute genade. Ek kan in die koninkryk van die hemel alleen ingaan as ek weet hoe afhanklik ek van God is. En wie jy laat, dan gebeur daar iets wonderliks. Goddelike krag word in so 'n persoon se lewe ontsluit. Met jou eie krag kan jy natuurlik verkom en jy kan 'n klomp dinge regkry. Wat dink ek bietjie as daar goddelike krag in jou ontsluit word? En daardie goddelike krag saam met jou krag, wat kan die Here alles daarmee bereik? So ek wil julle nou uitnooi om in hierdie gesprek verder te gesels oor hoe om hierdie fyn balans, hierdie waarheid, hierdie wonderlike waarheid van selfstandigheid en afhanklikheid van die Here met mekaar te bespreek. Geniet die gesprek. Mag die Here julle seën. Here baie dankie dat ons weet dat ons absoluut van U afhanklik is. Dankie Here dat ons nie hoef sterk te wees wanneer ons seer het nie. Dat ons nie hoef almal eh uh, Goliatse te wees nie. Reuse wat met krag optree nie, maar dat ons partykeer by punte kom. Daaroms net ons hand uitsteek en sê help asseblief. Seën die gesprek wat nou plaasvind. Ly elkeen wat hier in hierdie gesprek betrokke is om uit hulle harte uit die geestelike waarheid wat u vir hulle gee met mekaar te deel in Jesus se naam. Amen. Seën vir julle.